seconde om julle allemaal weer te zien. Kan julle nog ons geheime code van verlede week onthou? Kan julle? Kom ons sê ons saam. Lukas 16 vers 10. As julle in die klein dingetjies getrou is, sal julle ook in die groot dinge getrou wees. Mooi maats! Nou, ek is baie blij dat Tim weer sy pad teruggevind het en dat hy besef het dat hy getrou moet wees in wat G-Man vir hom sê. Want dan sal hy nog groter opdrachten kry. Nou, ek weet nie van julle nie, maar ek is sommer baie nieuwsgierig oor wat Tim in vandagse opleiding gaan leer. Is julle ook? Mooi! Nou kom ons staan eers op en dan prys ons allemaal vir Jesus saam, want hy is waardig om geprys te word. Al is daar iemand wat mij seer maak, al is daar iemand wat mij sleg praat, ek weet wie ek is een koningskind. Al hou jy nie van mij nie, en al speel ons elkie saam nie, ek weet wie ek is een koningskind. Trek aan jou kroon, want jy is een koningskind. As Jesus in jou woon, is jy een koningskind. Koningskind, al hou jy nie van my nie, en al speel ons alkie saam nie, ek weet wie ek is een koningskind, ek weet wie ek is een koningskind. So te kan loof en prys deur te sing en te dans. Want so wys ons dat ons Jesus saam aanbid met alles wat ons is en alles wat ons het. En ons kan ook enige tyd met Jesus praat en dan kan ons weet dat hy altyd daar is vir ons. Hy wil ons ook help en leer om sy liefde vir ander om ons te wys. Kom ons gaan kyk wat Tim vandag verder gaan leer. Hallo Tim, dit is goed om jou terug te hê. Hallo Biddy, ek is baie opgewonde vir my opleiding vandag. Ek kan nie wag om uit te gaan op my missie. Dis goed so, volg my na jou volgende opdrag. Daar is vir my gesê dat Tim vandag op kantoor sal wees. Alles wat jy nodig het, is op die lessenaar. Beteken dit hy gaan nêrens heen vandag nie? Net achter die lessenaar sit? Hoekom? Ek weet nie wat die rede is nie. Ek voer net opdragte uit. Lekker dag! O, lemoenskuifies, ek kan nie glo dat hulle op my kantoor diens plaas nie. O, hier is 'n e-pos van G-Man af. Lieve Tim, jy is op kantoordienst geplaas, omdat jy jou laaste missie misluk het. Jy het nie die kaartaanwysings wat gegee is gevolg nie. Ek waardeer dat jy dit besef het, maar elke keuse het 'n gevolg. Maar wees verseker dat jy by die MIC HQ altyd iets nie sal leer, as jy het gehoorsaam is aan die reels. Ek wil regtig hê dat jy moet weet, dat daar by elke taal wat ons ook al ontvang, altyd iets geleer moet word. Geniet verder, G-Man. Tim, ek tel op dat jy 'n bietjie frustrasie het.
sal help. Tim, ek dink jy moet praat oor wat jy voel. Ek kan jou help en gee jou ook gratis raad. Biddie, ek is net vies, want al die ander agente mag uitgaan en net ek sit hier in die kantoor. Ek sien jou hart loop al hoe vinniger, soos iemand wat in woede gaan uitbars. My raad is dat jy diep asemhaal en tel tot 10, voordat jy besluit wat om te doen met jou kwaad gevoelens. Wel, Biddie, natuurlijk is ek kwaad. Het is net onrechtvaardig dat ek hier heel dag moet sit. Onrechtvaardig? Nie die reels van een spel of sport volg nie. Ek dink Tim het nie volgens die reels van die missie gespeel nie. Nie waar nie? Ja, oké, okay, jy het die punt, maar ek is steeds kwaad. Woede. Woede? My database sê dat dit nie die gevoel is wat verkeerd is nie. Dit is wat Tim besluit om met die gevoel te doen. Ek dink dis tyd dat Tim na die missiekode vir vandag kyk. Ek het selfbeheersing. Spreuke 14 vers 29. Iemand wat nie gauw kwaad word nie, is baie slim. Maar iemand wat gauw kwaad word, wys dat hy dom is. Sjoe, Biddie, jy het jou punt bewys. Dit is net 'n manier om te sê dat jy reg is. Ek het selfbeheersing. Spreuke 14 vers 29. Iemand wat nie gauw kwaad word nie, is baie slim. Maar iemand wat gauw kwaad word, wys dat hy dom is. Ek dink dis die missiegids wat reg is. Biddie, nou kom ons kyk wat 'n storie ons missiegids vandag vir ons moet vertel. Hallo julle. Ons gaan vandag verder met Daniel se verhaal. Onthou julle verlede week? Toe het ek julle vertel van Daniel en sy vriende wat na hierdie vreemde land gekom het en vir koning Nebukadneser gewerk het in sy paleis. Maar hoe hulle getrou gebly het aan God en nie toegelaat het dat die nuwe kultuur hulle verander nie. Dat die koning het vir Daniel al hoe meer vertrou en baie van hom gehou. Hallo Danny, ek kan nie wag om die storie vandag verder te hoor. Hallo Abby, baie welkom. Ja, dit het goed gegaan met Daniel en sy vriende, tot die dag wat die koning 'n slegte droom gehad het. O nee, dit klink nie goed nie. Nee, dit was nie goed nie. Dit het die koning so omgekrap, hy wou dadelik weet wat die droom beteken, en hy wou van niemand sê wat die droom was nie. Hy wou gehad het sy slim mense moet vir hom kom sê wat die droom was, en vir hom sê wat die droom beteken. Sjoe! Niemand gaan dit moes weet nie. Net Jesus gaan weet wat hy gedoen. Ja, Abby, jy is reg. Maar hierdie koning het nie in Jesus geglo nie en was baie kwaad dat niemand vir hom die droom kon sê nie. Hy was sommer die mense doodmaak. Selfs vir Daniel en sy vriende? Selfs vir Daniel en sy vriende. Weet julle wat? Daniel het nie kwaad geword nie, want hy het geweet, God gaan hom help. En hy het toe vir die koning gesê, gee my een dag kans. Dan gaan ek by my God uitvind wat hierdie droom was. En die koning het ingestem. Het Daniel en sy vriende weggehardloop en weggekry? Nee, Abby. Daniel het gaan bid. Hy het vir God gevra, wys vir my wat hierdie koning gedroom het en wat dit beteken. En daardie selfde nag het Daniel die koning se droom gedroom en God het vir hom gewys wat dit beteken. Wow! Ja, en die volgende dag het Daniel die droom vir die koning gaan vertel en vir die koning gesê wat die droom beteken. En so is almal se lewens gered. So, as ek weer kwaad word, gaan ek net vir Jesus vra om my te help. Dis die beste raad. Jesus wil ons help om onsself en ons emosies te beheer
en dit wat reg is te doen, want hy weet wat die beste vir ons is. Ek dink die koning het toe besef dat Daniël een ware God dien. Maar in sy land het hulle afgode gedien en hy wou wys dat hy die koning is. En hy het toe een groot goue beeld laat maak van homself en allemaal moes voor die beeld buig. Ek sou nie voor daai beeld buig nie. Ek sou ook nie. Nee, Daniël en sy vriende wou ook nie, want Jesus is hulle koning en hulle wil hom dien en net voor hom buig. Hulle het nog steeds nie kwaad geword nie. Hulle het net bly glo dat God hulle sal help. Maar weet hulle wat? Julle gaan moet wag tot volgende week om te hoor hoe God hulle gehelp het. Ek sal nog hoor. Bye. Daniël het baie deure gemaak. Ek weet nie hoe hy soveel selfbeheersing gehad het nie. Ek dink dit wys wat G-Man bedoel het. Selfbeheersing. Om in beheer te wees van emoties. Tim, ek dink Daniël het baie selfbeheersing. Hy moes seker 10 keer tot 10 getel het. Ja, Biddy, ek is seker hy het deur sy selfbeheersing en getrouheid die liefde van God waarlik gewys. Ek dink Tim is nou gelukkig. Ek dink dit was goed. Wag, hier is weer een epos van G-Man af. Fantastische werk, Tim. Ek hoop dat jy sien hoe belangrijk selfbeheersing is om een goeie agent te wees. As jy nie beheer het oor jou emoties en optree nie, sal jy nooit een goeie agent kan wees nie. Groete G-Man. Ek dink Tim het vandag een goeie les gehad. Tim het baie geleer. Dit is tyd dat ek my batterij herlaai. Tot morgen, Tim. Bye, Biddy. Sien jou morgen. Ja, en dankie, Biddy, dat jy my die missiekode gewys het. Ek het selfbeheersing, Spreuke 14 vers 29. Iemand wat nie gauw kwaad word nie, is baie slim, maar iemand wat gauw kwaad word, wys vir almal dat hy dwaas is. Tjoe, maats. Tim was nie baie gelukkig daaroor dat hy kantoordiens moet doen nie, nee. Maar eindelijk het ons allemaal al so gevoel en was ons allemaal al kwaad, omdat ons nie iets kan kry wat ons rare graag wou hê nie, nee. Maar net soos Biddy verduidelik het, is dit nie die gevoel hier binnen in ons wat verkeerd is nie? Nee, ons allemaal het al so gevoel en miskien gaan ons nog so voel, maar dit is wat ons kies om te doen met dit wat ons voel, wat belangrik is. Onthou julle nog die lemoen, wat wys dat liefde alles by mekaar hou? Nou vandag wys liefde vir ons selfbeheersing. Selfbeheersing julle is nogal 'n groot woord, nee. Maar dit is precies wat die woord sê, dat ons beheer oor onsself moet hê. Ons moet stop en dink voor ons iets doen. Soos Biddy gesê het, Tim moet eers diep asemhaal en tel tot 10 voordat hy besluit hoe hy gaan optree. Nou ons gaan saam diep asemhaal met ons neus en dan tel ons met ons vingertjies tot by 10 en dan blaas ons dit stadig by ons mond uit. Is julle gereed om dit saam met my te doen? OK, hier gaan ons. Mooi julle! Nou, G-Man het gesê dat daar altyd iets geleer moet word in elke missie. So ons gaan volgende week weer saam met Tim iets nuuts leer oor liefde.
Kom ons gaan aanbid vir Jesus met nog een liedjie. En dan kan jylle sommer net daar met Jesus praat oor dit wat in jou hartjie is, wat jy miskien voel jou so bietjie pla. Kan jylle geniet dit? Sien jylle weer volgende keer!